Hoe hanteer ek dit wanneer 'n tydelike krisis oor my pad kom? Wel, ek hou my oog op die prys. Ek hou my oog op die prys. 1 Timoteus 6 vers 12 sê, in die goeie wedloop van die geloof, moet jy al jou kragte inspan en die ewige lewe as prys behaal. So wat is die prys? Dis die ewige lewe. Daartoe het God jou geroep en het jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. OK? Lukas 9 vers 24 sê, wat help dit? Elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my onwil verloor, sal dit behou. So hier is iets van as ek my lewe bly belê in hierdie lewe, dan gaan ek op die einde van die dag agterkom dat weet, ek kan niks saamvat nie. Julle het al seker nie, ek in onthou toe ek op skool was, het ek gelees van hierdie ryk man in die huisgenoot wat homself begrawe het in sy Ferrari met al sy horlosies in sy arms. Hy was seker nie gehad het sy kinders moet dit erf of iets nie. Ek weet nie wat sy storie was nie. Dit het my nogal half dit het indruk op my gemaak dat mense so verknog kan wees aan hulle besittings. Maar hier is die ding en dis wat Salomo sê in Prediker. Alles in hierdie lewe, as ek nie vashou in die Here nie, my oog is nie op die prys nie, raak 'n gejaag na wind, dit kom alles uit na niks nie. En dit is so, jy weet, jy spaar jou hele lewe op om 'n nesheierkie op te bou, en dan maak jy dit dalk nie eers nie. Of die ekonomie draai en jy verloor dit alles. En as ek my hele lewe op dit gesit het en daarop vertrou het, dan is ek daarom maar 'n beklaanswaardige mens. En het ek niks oor nie. En is my vreugde in hierdie goeders is. En dis nie wat die Here wil hê nie. My oog moet op die prys wees. Wat is die prys? Die prys is die ewige lewe. Dit help nie ek loop myself dusness net om die einde van my lewe by 'n berghang af te loop en ek het niks nie. Ek het niks met die Here gehad nie. OK. So jy kan dalk wêreldse sukses bereik, maar daar kom 'n dag wat ons lyntjie getrek is en dan maak dit saak dat my oog vir my lewe op die prys was. Dat ek moet weet, ek was by die Here Jesus. Ek het die Here Jesus aangeneem. Ek het iewers 'n oorgawe gemaak en ek het begin leef vir die Here. En dis die groot vraag wat ek aan jou op hierdie punt vir mekaar moet vra is. En dit is, ek wil nie aanvaar jy het al die Here Jesus aangeneem. Ek wil nie aanvaar vanoggend jy het al 'n oorgawe gemaak nie. Ek wil nie vanoggend aanvaar jy het al by die kruis gekom en jou sonde bely nie. En as jy nog nie het nie, dan is dit die beginpunt. As jy nog nie het nie, dan is jy verlore en jy is op pad hel toe, die pad hemel toe is die Here Jesus en die enigste manier om by die Vader te kom is om by die kruis te kom kniel en my sondes te bely en die Here Jesus aan te neem. Anders is daar niks vir my in die lewe nie. Ek kan my oog op die prys hou en die prys is die ewige lewe. Kom ons hou ons oog op die prys.